Die ochtend van 11 oktober 2012 het een doodnormaal begin. Ek is 80 jaar oud en ruim my kleindochter Jessica rond met al haar baie activiteite. Die dag, die middag na school, het het geweldig gereen. Ek het die ligte aangeskakel, maar kon verder niks sien nie. Op een stadium het sy vir my gesê, ek ry op die grond. Ek het die kar vir teruggebring en van daar af weet ek niks. Ek het harde slag gevoel en ek het wakker geword in die hospitaal. My lever het gebars en my sleutelbeen het gebreek. Ek het 'n rare bloedgroep B-negatief en ek het 3 liter bloed verloor. My familie het my begin bid. Die hele skool het tot stilstand gekom om vir my te begin bid. Ons het die bloedbank het bloed van oralste af gekry. Soveel so dat die bloedbank te veel bloed gekry het. Ons het uitgevind dat 'n ander dogtertjie ook leukemie gehad het. Die ekstra bloed wat vir my ingesamel is, het ons toe aan haar geskenk. Haar lewe is toe gered. Die Here het haar lewe en my lewe en my ouma's lewe gespaar. Ek is baie baie dankbaar daarvoor. Ek het besef hoe groot is die Here se genade en ek het besluit ek gaan die Here se naam groot maak. Ek self het veelzijdige beserings opgedoen waarvan die gesigbesering die ergste was, so dat ek plastiese chirurgie moes kry. Vandag is ek dankbaar dat ek kan sien, dat ek kan praat en ook groot dankbaar dat my kleindogtertjie Jessica hier al haar aktiwiteite kan deelneem. Ons kan net al die lof en eer aan die Here toegee.